Goeiedag, kykers. Ons kuier vandag in hierdie heerlike koue weer by De Drift, by niemand anders as Anneke nie. Baie welkom, Anneke. Baie baie dankie. Ons is by Home Interior Studio. Anneke, vertel vir ons, die winkel het Adrian van New Dimension saamgestel. Wat 'n wonderlike platform het hy nie geskep vir Velddrif en die omliggende gebiede nie. Vertel vir ons, wat was die hartklop en die gedagte agter die pragtige winkel? Adrian van New Dimension het hierdie wonderlike inisiatief raak gesien en besluit om ons plaaslike besighede die geleentheid te gee om spasie by ons te huur. So mense wat nuwe intrekkers of bouers wat in die area inkom, dit is 'n een-stop winkel. So jy kom in en jy sê vir my jy het hierdie behoefte of jy het hierdie idee wat jy het, en ons kom in en ons gee vir jou, ons link jou na die verskillende besighede toe en ons sê vir jou, hierdie besigheid kan jou help met hierdie spesifieke iets wat jy wil doen, en dan neem jy 'n besigheidskaartjie of ons neem jou besonderhede en ons laat hierdie maatskappy weet, hierdie kliënt het dit nodig en hulle kontak jou. Ja. Ek sien julle het 'n groot verskeidenheid mense wat al reeds hier binne is. Hoeveel mense is tans by julle? Ons het 12 maatskappye tans by ons in die winkel. So ja, is 'n groot verskeidenheid. Ja. Ek sien dis ook 'n verskeidenheid van heeltemal verskillende goeders, maar dit is elkeen so nodig. Ja. As jy nou kyk na verskillende behoeftes, wat jy het, ja. Nee. Ja. En ek moet vir julle sê, ons was met die opening ook hier en ons ken redelik baie van die mense wat hier uitstal, en dit is werklik waar mense wat jy met 'n geruste hart in jou huis kan in. Ja, natuurlik. In laat kom, nê? Ek sê altyd ons begin by die huis en dan sit ons doen die shutters en ons doen bietjie interieur en so gaan ons in die ronde. Timber Connection, Cut and Edge, New Dimension wat jou kombuis vir jou so baie baie mooi maak. Ons gaan CHT wat jou electrical doen, die verfwinkel wat spesialiseer in binne en buite, Weskus Hersteldiens wat jou aircons en jou appliance repairs doen, en dan Weskus Solar, en dan het ons 'n plasma cutting en 'n staal, steel fabrication ook. So dit is regtig 'n een-stop winkel wat baie behoeftes kan. Ja. Yes. Ek moet vir julle sê, Adrian van New Dimensions se standaard is baie hoog. Sy werk is ook regtig pynlik netjies en definitief 'n moed vir elke huis. Nou, hierdie mense is gekeur deur hulle. So ek moet vir julle sê, hier is werklik waar 'n een-stop. Jy gaan nie ander mense nodig hê as jy hierdeur was nie. Maar Anneke, jy sê vir my hier is nog 'n paar plekkies beskikbaar. Ja. Vertel vir my. Ons nooi graag mense uit. Ons soek nog plaaslike mense wat by ons kan adverteer. Om die verskeidenheid nog so bietjie groter te maak. Ons soek graag mense vir matte, teëls, ons soek landscaping maatskappye, plaaslike mense, ja, wat ons die geleentheid wil gee om in ons winkel in te kom, sodat ons die verskeidenheid net so bietjie groter ja kan maak. Ja. So as julle nou so bietjie agter my sal kyk, daai pragtige trofee staan hier vir 'n rede, want dit is werklik waar mense wat weet wat hulle doen en weet wat hulle wil hê. Natuurlik. En vir jou as kliënt daai top dienste gee. Anneke, vreeslik baie dankie. Sê vir my, waar kan hulle julle kontak? Sou hulle wou kom inloer of sou spasie hê? Waar kan hulle jou kontak? Hulle kan gerus gaan loer na ons Facebookblad. Alle besonderhede is daar. Ons laai elke partner ook op die Facebookblad. My en Manet se besonderhede is daar so, ons e-posadres is daar so, so gaan loer gerus daar. Nou daar het julle dit. As julle hier by De Drift is of in Velddrif is of enige behoefte het aan enige werk wat jy by jou huis wil doen, of bietjie verbeteringe, of 'n huis wil koop of wil bou, jy moet eers hier stop. Dat jy in die regte rigting gewys kan word. Natuurlik. Anneke, vreeslik baie dankie vir julle tyd vandag. Julle het 'n pragtige winkel en ons kuier altyd lekker by julle. Baie baie dankie vir julle, hoor. Nou ja, toe julle, mooi loop.